Here, dis 'n voorreg om in u kerk te kan sit, in hierdie gebou te kan sit waar die kerk is, Here, en u te loof en te prys met ons stemme. Dis 'n voorreg, Here, om nou uit die woord uit te kan lees en om te leer uit die woord. Heilige Gees, ons wil nou vra dat u op kragtige wyse in elkeen van ons sal kom werk. Dat u vir elkeen van ons sal kom wys wat u vir ons wil sê en wat u wil hê ons in hierdie wêreld moet indra en moet gaan leef. Vir mense rondom ons. Here, ons loof en ons prys U dat U ons in hierdie posisie geplaas het en hierdie verantwoordelikheid op ons gesit het om dit te kan gaan doen. En ons weet, U gaan ons vanaand bemagtig en ekoop. U het al reeds gedoen deur die worship. Het U iets ingespreek in ons identiteit en ons karakter in deur vir ons te sê ons kan braaf wees want U is in ons harte. Ons kan weet, ons kan berge versit want ons geloof in U is daar en is sterk genoeg. Dankie, Here. Dat ons as leiers, almal wat hier sit met 'n verantwoordelikheid, nou kan hoor wat u vir ons dader wil leer. Amen. Goed, so, ek wil begin deur 'n paar stellings te maak, en dan hoop ek hierdie stelling steek ergens vas by jou. Alright, so uitstaande of uitstekende leiers, stel invloed en verhoudings bo titel en posisie. Of jy nou 'n titel en posisie het, en of jy nie 'n titel en posisie het nie, dit moenie vir jou daaroor gaan nie, dit moet vir jou gaan oor invloed. Van die grootste leiers wat ons nog ooit in hierdie wêreld gesien het, wat opgestaan het, het nie 'n formele posisie gehad toe hulle begin doen het wat hulle gedoen het nie. En dink maar aan almal van hulle. Dink aan Gandhi en aan Nelson Mandela en aan al die ouens. Hulle was Martin Luther King Jr. Hulle was almal in posisies gewees waar hulle nog nie so baie titel gehad het nie, nog nie so baie die baadjie gedra het of die balkie gehad het nie, maar het begin invloed uitoefen. Hulle het geweet hoe om mense rondom hulle bymekaar te maak, want leierskap gaan oor invloed. Dit gaan daaroor dat as jy as 'n leier net jou posisie en jou titel oor het om te gebruik om mense agter jou te kry as jy diep in die moeilikheid. Want jou titel en jou posisie is nie wat mense jou gaan laat volg nie. Jou invloed is. En as jy vir mense moet sê, jy moet my volg, omdat ek in hierdie posisie is, gaan hulle jou dalk vir 'n kort rukkie volg, maar hulle gaan baie vinnig ophou om jou te volg. Want hulle gaan jou nie volg, omdat hulle jou volg vir wie jy is nie, hulle gaan jou net volg, omdat jy daai balkie dra, of daai baadjie dra, of in 'n sekere posisie staan. En hoe wil ons lei? Ons wil lei deur invloed, en nie deur posisie nie. Deur invloed, en nie deur posisie nie. Jy wil tog 'n verskil in iemand se lewe maak langer as net nou waar jy hierdie baadjie dra van hierdie posisie is waar jy is. En selfs al is jy nie 'n leier nie, het jy die geleentheid om mense te beïnvloed rondom jou op 'n positiewe manier en om hulle te kry om hoop te hê vir die situasies waar ons is, om in 'n situasie te wees waar jy hulle kan inspireer tot nuwe goed, kan inspireer tot hoër hoogtes, nie deur 'n posisie of 'n titel of omdat hulle vir jou moet luister nie. Maar deur wie jy is en deur watter verskil jy in hulle lewe maak. En as jy jou foonie het of jy het 'n notaboekie hierso of jy het 'n baie goeie geheue, wil ek hê jy moet hierdie volgende sin onthou. Invloed eet altyd autoriteit vir ontbyt. Invloed eet altyd autoriteit vir ontbyt. Ons kan hom maar 'n rukkie daar oplos. En jy kan hom neerskryf ergens. As jy net deur autoriteit wil lei, dan gaan jy nie baie ver kom nie. En so is dit ook vir ons as Christene, hè? Ons kan nie op 'n plek wees waar ons net sê, ek wil net lei as ek 'n posisie het, of as ek maar net 'n posisie gehad het, dan sou ek soveel goed anders gedoen het. Want wat maak ons as leiers baie keer? En ek was die voorsitter van die VCSV, maar ek was nie in 'n leierskapposisie soos wat julle nou, meeste van julle nou hier sit, ek was maar so 'n bietjie van 'n late bloomer. Want ek moes eers geleer het, dat dit gaan nie daaroor dat ek moet goed wees in sport, of ek moet goed sing, of goed wees in kultuur of 'n instrument speel of ek moet vrek slim wees nie en so, want ek was maar in al daai goeters was ek maar average ouetjie geweest. Ek was maar een van daai average Joes en ek het op skool baie vir die Here gevra, maar hoekom sit hy my nie in 'n posisie nie, want ek voel binne my asof daar eienskappe is wat ek sou kon openbaar van leierskap, maar in die struktuur waar ons nou sit as die skool kies hulle net al die first team ouens en al die slim ouens en ek het gevoel daar's nie altyd sulke goeie leierskap nie. Tot ek op universiteit gekom het en ek kom agter maar dit gaan nie oor dat jy die beste in alles moet wees nie. Dit gaan oor watter invloed jy op mense se lewens het. En dit gaan oor watter inspirasie jy in hulle lewens kan inspreek en oor wat jou attitude is oor hoe jy na sekere situasies kyk.
Want jylle weet, in die land waar ons leef, en ons is nou in ons gemeente bezig met een reeks oor hoop in Oktober, nee? En ons reeks se naam is hashtag want Jesus. En as jy weet, mense gaan na jou kyk, as hulle nie weet waartoe anders om te gaan nie. As hulle nie weet waar anders om na te kyk nie, dan gaan jy die een wees, wat daai invloed in hulle lewe kan uitoefen, deur die attitude wat jy openbaar, veral as situasies baie negatief is. Jy het 'n keuse om dit te doen. As jy net so negatief soos die res is, hoekom sal hulle na jou kyk vir antwoorde? Hoekom sal hulle na jou toe draai en sê, weet jy wat, wie ook al jou naam is, maak die kol, ons is agter jou, want ons weet nie altyd wat die rigting om te gaan nie. Dit is invloed, dit is inspirasie, dit is om 'n attitude te hê van, ek wil in mense se lewens inspreek en ek wil positiewe goed daar uithaal. Ek wil mense saam met my vat, ek wil hulle inspireer en motiveer om hulle agter my te kry. En daarom sê ons, influence always outspaces authority. Ek het net al vir julle gesê, jy eet hom altyd vir ontbyt. Want jou karakter gaan jou sukses bepaal as leier, nie jou titel nie. Nie of jy, as jy vir die topleiers gekies is of nie, of selfs as jy glad nie as 'n leier gekies nie. Ek is nou besig om 'n boek te lees daaroor, en dis waar ek baie van hierdie goed ook gekry het. Die boek se naam is How to Lead When You're Not in Charge. How to Lead When You're Not in Charge, nee? Hoe lei jy as jy nog nie die posisie het nie? En daarom het ons as gelowige kinders van die Here almal 'n geleentheid om te kan lei. Ek gaan net nou vir julle 'n bietjie meer daaroor vertel. As ons na die Bybel kyk, dan kom ons agter God kyk na wat hier binne aangaan. Hy kyk na jou karakter. Hy kyk na jou identiteit. Hy kyk nie net na hoe goed is jy in sport, of wat jy ook al kan doen, of hoe goed jy is in besigheid, of hoe goed jy in jou werk is, of hoe goed jy dit alles kan doen nie. Dis talent, en hy het jou dalk geseën met hope daarvan, en ek weet baie van julle wat hier sit, het hope talent. Maar vir God gaan dit oor wat hier binne aangaan. Hy vra, ander vra as die wêreld. Die Here meet nie ons aan die standaard as waarin die wêreld ons meet nie. Die Here meet ons aan 'n standaard van karakter en van identiteit. En of jy sterk kan opstaan vir die regte goed. Of jy die verskil kan wees as jy weet in jou skool sukkel daar sekere ouens met drank en daar sukkel sekere ouens met dwelms. As jy uit karakter en identiteit uit kan opstaan vir wat reg is. Dis waarna die Here kyk. Hy kyk na wat hier binne in jou aangaan. Kom ek gee vir julle 'n voorbeeld. Exodus 3 is 'n baie goeie teks wat ons kan gebruik. En dit is in Exodus 3 dan praat God met Moses. Hy roep hom, nê? En voordat hy enigszins 'n posisie gehad het of 'n titel gehad het of iemand was om na te kyk of iemand wie mense sou volg, het die Here vir hom kom sê, ek kyk na jou hart en ek wil jou roep sodat jy 'n verskil vir my kan maak in die volk Israel se lewens. En dan sê hy in vers 12, God het vir Moses geantwoord, ek sal by jou wees, en die bewys dat ek jou gestuur het sal dit wees, wanneer jy die volk uit Egipte bevry het, sal hulle my by hierdie berg kom aanbid. Maar daai stukkie, ek sal by jou wees, en ek sal vir jou bewys, dat ek jou gestuur het. En dan kom Moses in situasies waar daar opstand is. Dan kom daar situasies waar mense nie van hom hou nie. Dan wil hulle hom doodmaak, en hulle opponeer hom. Soos wat ook met jou gaan gebeur, as jy op gaan staan vir die goed wat reg is. Want jy gaan die onpopulêre figuur wees. Jy gaan wil, hey, almal moet van jou hou, want hulle moet sê, jy's 'n goeie leier, maar op die ouend van die dag gaan sê hulle, in elk geval nie, jy's 'n goeie leier nie, want jy staan nie altyd op vir wat reg is nie. So jy's eintlik in daai situasie, in 'n lose-lose situasie. Maar dan kom God, en ek het nou daai teks, wat in Exodus 3 is, so 'n bietjie anders vertaal. Hy sê vir Moses, ek ken jou swakhede, ek weet waarmee jy sê nie goed nie. Ek weet jy hakel en jy kan nie goed praat nie. Die van julle wat al daai verskoning gebruik het, nee, soos ek ook al, nee, kan nie praat nie, moenie my gebruik nie. Ek weet jy is bang vir die farao,
Ek ken jou verlede en ek weet wat jy verkeerd gedoen het. Soos bijvoorbeeld toe jy iemand vermoor het. Ek seker allemaal van julle wat hier sit is klaar in 'n beter posisie as Moses. Hoop ek. Moenie jou hand opsteek as jy nie is nie. Dan moet ek die polisie bel. Oké. Okay. So, allemaal van julle wat hier sit is al in 'n beter posisie as Moses. Want die Here sê, ek ken jou verlede, ek weet wat jy gedoen het, daai ou wat jy vermoor het, ek weet van hom. Maar ek wil jou gebruik. Hy sê, I know you have what it takes, because I will be with you. Dan sê hy, gaan nou, en hou op worry wie jy nie is nie, en fokus op wie ek is, sê die Here. Hou op worry oor wie jy nie is nie, en fokus op wie ek is, sê die Here. Dieselfde met Gideon in Rigter 6. Die storie van Gideon is toe, hulle by hom aankom, soos Moses is hy kruip weg, hy het gevlug, want hy het iemand doodgemaak, Moses. Gideon is bang die mense maak hom dood, so hy vlug en hy gaan bly in grotte en hy kruip weg, en hy kruip toe weg, en, want hy wil nie hier die mense met hom kry nie, want hy is eindelijk maar a pansy, want die mense gaan hom doodmaak, soos jy wat baie keer wegkruip, as al confrontatie daar kom, of mense jy vir jou sekere goed sê, dan kruip jy nou maar weg, want jy wil nie dit heen nie. Hy sien homself as 'n totale mislukking. Hy sien homself as iemand wat niks in hierdie wêreld kan regkry nie. Insekeur, sonder selfvertroue, bang vir die mense en wat hulle gaan dink of wat hulle gaan sê. Dan kom die Here by hom in Rigter 6, terwyl hy besig is om weg te kruip. Hoor nou. Rigter 6 vers 12 en 13. Gaan ook op die bord wees. Die engel van die Here het aan hom verskyn en vir hom gesê die Here is by jou. Dapper man. Soos hy is besig om weg te kruip agter iets. En die Here kom by hom en hy sê, jy is 'n dapper man. Ek dink ek en jy so in daai situasie omgekyk het en gewonder het, met wie praat hy nou? Dis obviously nie ek nie. Ek is besig om weg te kruip vir almal. Want ek kan dit nie doen nie. En dan gaan hy verder. Dan sê hy, maar Gideon het vir die engel gesê, "Ekskuus meneer, maar as die Here by ons is, waarom kom al hierdie dinge oor ons? Waar is al sy magtige dade waarvan ons voorvaders ons vertel het, toe hulle gesê het, het die Here ons nie uit Egipte bevry nie. Nou het die Here ons in die steek gelaat en hy het ons oorgegee aan die mag van die Midianiete." Hoor wat doen Gideon? Hy maak dadelik die skuld die Here se. Dadelik. En dis presies wat met jou en my gebeur as leiers. As ons in moeilike situasies geplaas word. Ons doen een van twee goed. Die eerste een wat ons doen is, ons raak of heavy insecure, en ons dink, yes, ek weet nie, ek moes nooit in die posisie gekies geword het nie, ek moes nooit in die posisie geplaas geword het nie, ek kan dit nie doen nie, ek moet my eerder wegkruip, ek is nie waardig om hier te wees nie. Dis een van die eerste reaksies. Of die tweede reaksie wat ons doen is, ons shift na die blame, na iemand anders toe. Ja, maar as ons 'n beter hoofseun of hoofmeisie gehad het, dan sou dit nie so gegaan het hier by ons nie. Hier is daai hoof van ons, vriende. As ons het 'n beter hoof gehad het, dan sou dit gelyk het wat dit lyk nie. Vorige matriekgroep, jy, het ons allemaal nie dit gedoen nie. Yes, maar daai matriekgroep was nie 'n goeie groep nie. Hulle, kyk waarmee los hulle ons. Nee, ons kan nie. Ons dink net so, maklik, verskonings uit. Vir situasies waarin ons baie keer geplaas word as leiers. Want dit kan ons nie ons skuld wees nie. Dit moet iemand anders skuld wees. En baie keer doen ons dit net as gewone kinders van die Here ook. En hierso kom Gideon en hy kies die tweede opsie. Hy het eers weggekruip en hy was eers insekeur en toe die Here hom konfronteer daarmee, toe gaan hy die tweede opsie en hy sê, maar, dis u skuld. Hoe kan u toelaat, laat ons in hierdie situasie moet wees? Hoe kan u toelaat, laat hierdie en hierdie en hierdie goed met ons moet gebeur? Klink het bekend? Ons vra daai vraag baie. Here, hoe kan u dit toelaat? Maar julle sien, daar is 'n derde opsie, is 'n derde roete wat 'n mens kan vat. En die derde roete is om verantwoordelikheid te vat vir wat fout is, en nie om ander mense te blameer nie, maar ook nie om insekeur te raak nie, want jy weet die Here is by jou, en om iets aan die situasie te doen. Om die situasie positief te draai, en nie om ander mense te probeer vir wat nou fout is nie, maar om te vra wat is die invloed wat ek kan uitoefen in hierdie situasie, om die situasie nou beter te maak.
En wat met Gideon gebeur het, is God was speaking truth into Gideon's identity, asking him to believe something that would change the way he led. Asking him to believe something that would change the way he led. Die Here wou nie gehad het, hy moet verskonings uitdink nie. Die Here wou nie gehad het, hy moet 10,000 ander goed blameer waarvan die Here een was, vir wat fout is nie. Die Here wou gehad het, hy moet verantwoordelikheid vat vir wat voor hom was. Want dit is wat goddelike leierskap is. En dan 'n kort tydjie later, soos God aan Gideon se karakter werk en skaaf en hy doen dit met ons allemaal, hy sit ons baie keer in situasies waar ons met rooi gesigte daar sit, want hy ontbloot eintlik ons karakter en ons identiteit, dat hy nog besig is met ons en besig is om met ons te werk, en dan net 2 hoofstukke later, dan vertaal het dit weer met mighty warrior in die Engelse vertaling. Dan sê die Here vir hom, you are a mighty warrior. En ek wil jou vanavond uitdaag, en ek wil, jy moet het onthou, dat as jy deur invloed wil lei en nie deur autoriteit nie, dan gaan het oor jou karakter en oor jou identiteit. Daai persoon wie jy is, wanneer niemand anders kyk nie, daai persoon is die een waarin die Here wil werk, en hy is die een wie hy wil, wat hy wil hê jy moet wees. Your identity is the healthiest when that what God says about you is more true, is the most true of you. Jou identiteit is die sterkste en die gezondste as jy glo dit wat God van jou sê is die waarheid. Dat jy sy kind is, wie hy geroep het vir 'n baie spesifieke doel, wie hy nie wil hê moet bang wees of wegkruip of verskonings uitdink vir wat fout mag wees nie, en daarom kom sê God vir ons, be something before you do something. Dit gaan nie vir die Here alles oor wat ons doen nie, maar het gaan vir hom oor wie ons is. Dit gaan vir hom oor wie jy is en jou karakter en jou identiteit as 'n kind van hom. Enige gelowige, enige iemand wie hy geroep het met 'n plan, gaan dit daaroor dat jy met eers iemand wees, want die Here kyk eers hier voordat hy kyk wat jy alles doen en wat jy alles reg kry. Dit help ook nie, jy kry alles reg, maar hier is dit nie baie sterk nie. Is jou hart en jou identiteit en jou karakter nie op die regte plek nie. Filippense 2 sê dit vir ons so mooi. Filippense 2 vers 3 en 4 moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid met die een die ander hoor ag as homself. Julle moet nie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander. En jy moet besef, jy is in hierdie posisie geplaas van 'n leier, deur ander, vir ander. En verander. Jy moet verander. Verander en verander, okay? Vir verandering en verander mense, okay? Jy is in hierdie posisie geplaas, nie vir jouself nie, hopelik het jy nie vir jouself gestem nie, maar as jy het, is dit ook die einde van die wêreld nie. Ok? Nie dat jy vir jouself gestem het nie, maar mense het vir jou gestem, en hulle het jou in hierdie posisie geplaas, om vir hulle te lei, en om vir hulle een voorbeeld te wees, en so dat hulle na jou kan kyk, as hulle nie weet wat kant toe om te kyk nie, so dat jy kan charge vat van situasies wat jy weet negatief is in jou skool, jy weet negatief is in jou jaargroep, jy weet fout is in die skool, jy is die een wat vir dit moet opstaan. Jy is die een wat dit moet charge vat van. En hulle noem het in die Engels, you have to lead yourself well. Jy moet jouself eers goed kan lei, voordat jy ander mense kan lei. Met ander woorde, jy moet eers self een voorbeeld vir mense kan wees, voordat hulle na jou gaan kyk. En voordat hulle jou gaan volg, voordat hulle jou invloed gaan verstaan, wat jy op hulle uitoefen, daarvoor moet jy jouself eers goed kan lei. En ek wil hiermee afsluit, ek wil hulle los daarmee. Want in Lukas 16 vers 10, dan sê Jesus self, as hy wat praat, dan sê hy, wie in die kleinste dinge betroubaar is, is ook in die groot dinge betroubaar, en wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. Dis waar Jesus praat en sê, as ek jou met min kan vertrou, en jy kan dit goed doen, dan weet ek kan jou met baie ook vertrou. Want jy was oneerlik in min goed, en as jy, dan gaan jy ook oneerlik wees in groot goed. En as jy eerlik is in klein goedjies, gaan jy ook
eerlijk wees en groot goed. En onthou, hierdie pad wat die Here jou opgesit het as leier, is net die begin van jou pad. Dis net die begin van die invloed wat die Here wil hê hy deur jou in ander mense gaan uitoefen. Want jy gaan nog universiteit toe, en soos ek net of julle gesê het, ek was ook 'n late bloomer, ek het eers op universiteit al hierdie goed agtergekom en besef, maar ek kan 'n verskil maak waar ek is, en wie, in watter situasie ek ook al is, en toe ewe skielik, toe begin die goed oopgaan, en toe begin die deure oopgaan, en toe sit huiskomitees, en studentenraad, en primarius, en al die goed, verstaan? Toe kom ek eers in 'n situasie waar ek voor hoeveel mense kan praat, en waar ek invloed kan uitoefen op hoeveel mense in 'n posisie. Maar dis nie waar het begin het nie. Dit het begin by invloed wat uitgeoefen moet word sonder posisie. En daarvoor moet jy jouself goed kan lei. En ek wil hê jy moet gaan agter my aan sê. I am in charge of me. Steek op jou hand en sê dit. I am in charge of me. Jy is in beheer van jou. Niemand anders nie. Dit help nie blameer jou ouers of jou budget of kat by die huis, of jou huiswerk wat geëet is, of wat ook al nie, jy is in beheer van jou. Niemand anders nie. En as jy nie laat is vir afsprake nie, dan is jy in beheer van jou. As jy netjies opdaag by die skool, as 'n voorbeeld, is jy in beheer van jou. As jy seker maak, jy vat verantwoordelikheid vir jou eie lewe, dan is jy in beheer van jou. En as jy eerlik is en betroubaar is in die klein goedjies, dan sal die Here jou raak sien en hy sal jou en jy sal eerlik wees en betroubaar wees in groter goed. En dit begin by jouself. Dit begin by hier. Dit begin deur te sê, I am in charge of me. Ek is verantwoordelik vir wat in my lewe gebeur, en ek kan nie ander mense blameer as dinge nie vir my gaan soos wat dit vir my moet gaan nie. Jy is verantwoordelik daarvoor. En julle wat nou hier sit as leiers, julle is verantwoordelik vir hoe dit in julle skool gaan volgende jaar. Don't pass the buck. Moenie sê dis iemand anders se skuld nie. Moenie die onderwysers blameer of die hoof blameer of die ouer komitee, die beheerliggaam blameer nie. Julle is die leiers wat gekies is deur die kinders om daar in daai spasie te gaan staan. You are in charge of you. Jy het 'n keuse om te maak. En selfs al is jy nie in 'n leiersposisie nie, kan jy nog steeds jou hand opsteek en sê I am in charge of me. Die Here kyk na my lewe en na my karakter en na my identiteit. En hy kyk na die invloed wat ek op uitoefen op mense, nie na die posisie wat ek dra nie. Want op die ou end van die dag beteken die posisie niks. As jy uit matriek uitgaan aan die einde van volgende jaar, beteken jy posisie dan weer niks. Dan kom jy weer in as 'n eerste jaar in 'n koshuis, en as jy weer 'n jaar en dan begin jy weer onder. Dan beteken jou posisie weer niks. Dit gaan nie daaroor nie. Dit gaan oor hoe jy mense bymekaar kan trek vir die goeie, deur die voorbeeld wat jy stel en die verskil wat jy kan maak in ons land, in jou konteks, waar jy ook al mag wees. En die beste waarop ons kan eindig is Jesaja 41 vers 10. Hy gaan ook daar op die bord verskyn. Moenie bang wees nie, want ek is by jou. Moenie bekommerd wees nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. Hoor hoe mooi is dit, nie? Wow, yes, dit is baie mooi. Ja, die woord is mooi. Hoor net daar. Ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas. Met my eie hand red ek jou. Dis wat die Here vir elkeen van ons kom sê. En as julle as 'n groep gaan besluit om in die hand van die Here vas te hou, en die band kan vir ons asseblief vorentoe kom. As julle as 'n groep gaan besluit om aan die Here se hand vas te hou, dan sal hy julle hand ook nooit los nie. En as julle besluit vanaand, en dis hoekom ons hierdie oomblik nou vir julle gaan inruim, waar julle hierdie commitment kan maak en kan sê ons wil great leiers wees deur die invloed wat die Here in ons lewe deur ons lewens in ander mense kan insit. Dan is dit die commitment wat ek wil hê julle vanaand moet maak. Dis waarmee ek julle wil los, deur te sê die Here het vir ons alles gegee. Ons het nou 'n keuse wat ons daarmee maak. Ons het 'n keuse om te besluit of gaan ek net vir mense sê jy moet vir my luister want ek's 'n leier, of gaan ons mense sê ek wil op ander maniere jou respek wen. En as ek jou respek kon wen, dan kan ek invloed uitoefen. En dan weet ek, jy gaan saam met my loop, maak nie saak of ek nog 'n leier is of in 'n posisie of nie, want dit is nie waar dit gaan nie. En as jy smag na wat ek vanaand oor gepraat het, dan moet jy hierdie uitnodiging vanaand aanvaar van om die Here se hand vas te hou vir die jaar wat kom. Nie net in jou persoonlike goed met jou akademie en jou sport en jou kultuur en alles wat jy wil regkry persoonlik nie, maar julle as groep, as leiers, moet daai uitnodiging vanaand van die Here aanvaar.
En jylle moet sê, vanavond doen ons dit vir die jaar wat kom, net tot eer van die Here. Nie vir onsself nie, nie vir ons eie gewin nie, ons doen dit net vir die Here. En daarom wil ek nou vir jylle bid, maar ek wil ook hê, jylle moet vir jylle self bid, want dit is belangrik. En daarom wil ek nou vraag dat al die leiers in die verskillende groepe weer vir my sal voorin toe kom en hier in die voorste area kom staan. Kom, staan op, kom so lank. Kom, staan hier voor. Ek wil graag van ons gemeentese kant af, wil ek ook vir julle gebed doen en ek wil vir julle bid. En ons wil hê die Here moet julle seën hierdie jaar, want julle dra toch vir ons die hoop daar by plekke waar dit ook van die nodigste is en dis in ons skole. En as jy daar in die banke sit en ons gaan nou vir hulle bid, dan, en jy die vrymoedigheid om jou hand uit te steek, om hulle te seën, dan is jy ook baie welkom om dit te doen. Kom ons maak bietjie plek, skuif bietjie in, jylle skuif bietjie nader, as nog wat moet inkom. Maak jou babbel klein. Kom ons sluit die oë en dan bid ons saam. Here, ons wil vir hierdie leiers vanavond bid. En ons wil hulle aan u opdra en ons wil vir u vra dat u deur hulle so groot verskil in ons land en in ons konteks en in ons stad sal kom maak. Here, ons wil vra dat u hulle saam sal bind as 'n eenheid wat opstaan vir u, vir die waarheid, vir wat reg is. Al is hulle partykeer onpopulêr daarvoor. Here, ons weet, leierskap is nie makkelijk nie, en u roep ons nie om 'n makkelike pad te stap binne leierskap nie. Ons weet, is partykeer 'n eensame pad, want is 'n pad waarin ons die voorbeeld moet stel, as ons nie, as mense partykeer vir ons sê, ons hoef nie, of ons moet nie, of ons is oudtyd, of ons is boring. Here, ek wil bid, dat u die leiers saam sal bind, en dat u hulle sal seën. Dat u vir die absolute courage en boldness sal gee, dat hulle sal braaf wees vir u naam, Here. Dat hulle sal weet, u is by hulle, u versterk hulle, u help hulle, u hou hulle vas. U geef hulle wat hulle nodig het om in hulle skole te lei. Here, en ek wil vra, inspireer hulle. Kom, steek 'n vuur in hulle harte aan, Here, vir u koninkryk en vir leierskap in u naam, Here. Dat hulle as leierskorps aan die einde van volgende jaar kan sê, die Here het ons versterk en gehelp, en ek is net nog nader aan hom. Here, laat u hulle sal lei, so dat hulle kan lei. Dat u hulle sal vashou, en sal beskerm, al is tye moeilik. Here, dat u vir hulle die voorbeeld sal kom wys, wat hulle moet stel vir mense. Dat hulle selfs goed sal lei, dat hulle goeie voorbeeld sal wees, dat hulle die regte keuses sal maak, Here. Ook keuses vir u. En Here, my grootste gebed kan eintlik net wees, dat hulle skole sal omdraai in Jesus se naam. Dat hulle skole sal omdraai, waar dat almal u naam sal eer en besing, en u koninkryk sal soek. Here, dat hulle godly leaders sal wees. Dat hulle leiers sal wees wat u eerste sal stel en wat dat mense in hulle lewens u kan raak sien en u liefde kan raak sien en so ook agter u wil aanloop. Here, laat u vir hulle daai krag sal gee. Ons vertrou dat u dit sal kom doen.